Doc Matt wat praat. Op een stadium, so etlike jare terug, is ons op 'n plesierboot in die Karibiese eilande. En een ding wat vir my baie opsigtelik was, is op die boot self, elke aand as ons deurstap na die eetsaal toe, dan stap ons 'n klavier verby, 'n groot swart vleuelklavier, een van die mooiste klaviere wat jy aan kan dink. Maar daar's niemand agter hierdie klavier nie, niks gebeur nie. En ek sê vir myself, as ek net self kon klavier gespeel het, het ek dit gedoen. Maar jy sien, saam met ons in ons groep, die mensies wat saam met ons was, is een van my goeie vriende, 'n baie, baie begaafde musikant. En hy skuif agter die klavier in, sit op die stoel en hy begin te speel. Die mooiste, suiwerste klanke kom uit en kort voor lank is daar toe nou 'n samedrom van mense en hulle staan so kring rondom hom en almal is besig om hierdie mooi musiek te geniet. My liewe vriend, partykeer voel ek jy is nou maar net nutteloos, soos daai klavier wat niks beteken as hy nie gespeel word nie, en jy voel jy is nie bruikbaar vir iemand nie. Wil ek vir jou sê, laat Jesus net bietjie agter jou inklim. Laat Jesus die mooi note by jou laat uitkom. Geef vir hom 'n geleentheid dat die mooiste klanke by jou tevoorskyn kan kom. Hy is die een wat jou kan optel. Daar waar jy voel jy's niks nie, jy's niks werd vir iemand nie, jy beteken net mooi niks nie, dit is nie so nie. Jesus is die een wat die mooiste klanke tevoorskyn kan laat bring uit jou lewe uit. Gee hom 'n geleentheid, gee hom 'n kans. Herlewingsgroete.